Die Here maak jou vry. Kom uit. Jou duiwel. Jou duiwel. Ek beveel jou uit. Hierdie duiwel lag vir my, hoor gou mooi. Nee, ek kan niks sien hierdie. Want hy sê, die Suid-Afrikaanse wette het jou vas, jy kan my nie by die naam noem nie. Duiwel van homoseksualiteit, uit in Jesus naam. Uit! Uit! Die bloed van die Here is oor jou. Uit, sê ek bely dit, Here. Sê ek is jammer. En jy sien meer dit nie. Jy's skoon. Hoor jy? Jy's skoon. Vader, dankie, U maak hom vry. Ek dryf hierdie duiwel weg in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Jy sal my nie keer die duiwel. Ek dien God. In Jesus naam. Vrymaking. Vrymaking. Amen. Raak ernstig met God. Weet jy, jy gaan baie mooi aan. Regtig. Ek was gister so verbaas, dit wys jou hoe lank laas was ek hier. Toe jy vertel hoe lank terug jy opgehou rook, ek is trots op jou. Vader, raak haar aan in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Laat die krag nou oor haar kom. Laat die krag oor haar kom. Laat die krag oor haar kom. Dankie Here. Enige duiwelse mag wat nog hier is. Lukas sê, ek sal op hulle trap. Staan weg julle. Staan weg. Staan weg. Lukas sê, ja, ek sal op slange en skorpioene trap. Ek doen Bybele goed. Sit my op die rapport se voorblad. Ons kort weer 'n bietjie advertensie. Maar ons doen Bybelse goed. Kyk gou. In die naam van die Here. Nou gaan ek die duiwel trap. Nie vir haar nie, die duiwel. In Jesus naam. In Jesus naam. In Jesus naam. In Jesus naam. Ons trap jou. Ons trap jou. En sy buig haar knie voor God en die Here doen 'n wonderwerk. Wiek, jy gaan uitstyg, brother. God sien ook die trane. Halleluja. Jy sal uitstyg. Staan op gou, staan op. Staan op. OK. Wiek, steek jou hand op. Vandag het jy deurbrake, maar dit gaan nie oor die deurbrake nie. Jy het 'n begeerte om vir God te werk. Hou nog 'n bietjie uit. Jy gaan nie 3 jaar doen nie. Jy gaan baie kort en dan gaan God jou stuur. Ek weet nie waartoe nie. Of die hier is daar of waartoe nie, maar hy kom nou op jou. Is jy bereid om te gaan vir hom? Doen dit, Here, in Jesus naam. Doen dit in Jesus naam. Wie nog? Wie wil gaan? En wie wil maar bly? Kom, bring sommer 'n liter olie. Steek jou hande in die lug. Die Here sê, kyk, ek maak alles nuut, sê God. Die ou dinge is verby. Hy sê, ek sien in die wildernis en in die woestyn spruite uitborrel. Uitborrel, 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 uitborrel. Het borrel, borrel. Ja. Die Here wys, daar kom kleps op. Die duiwel wil kleps op die borrel sit. En dan sien ek, die duiwel kan nie. Hy kan net jou hand gebruik om die kleps op te sit. Ek sien dit nou. Ek sien in die woestyn, borrel het uit. En dan sien ek sulke ronde deksels. Maar hulle kry dit nie op nie. Maar jy kan hulle opsit. Vader, dankie, U salf hom nou. En hier kom die krag van God kom oor jou vandag. En dit spoel oor jou. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Wie nog? Mens druk nie voor 'n girl in nie. Het jy ook gekom? Kom staan nie. Steek jou hande in die lug. Auntie Mackie sê, sy like jou. Nee. Julle tweetjies gedra julle. Kyk my in die oë. Jy hou jou broek aan totdat jy trou. So ver sien ek julle gedra julle. Ek weet nie altyd nie. Ek sê, hoor jy my? Hoor jy my? Julle gaan nie laat die duiwel kom steel nie. Want daar het al baie woorde uitgegaan. Rooies maak te op hê van hulle. Hulle gaan val. Julle gaan nie val nie. Julle gaan hierdie gesin wees wat God dien. Julle gaan my toestemming gee. Ek ook julle kinders kan pak gee. OK, prys. Ek wil Kooi se kind Stella gaan vir hom looi. Vader, dankie. Kom, steek op Johan net. So halfhartige storie kan ek nie vat nie. In Jesus naam. Sien julle toe die halfhartigheid weg is? Hop, dan gebeur dit. Moet almal val? Nie almal moet nie val nie. Party mense val hier en omdat dit 'n demoon is. En die demoon moet uitgedryf word. Party mense is net onder die salwing, so Salomo sê, se plek was. Hulle kon op hulle voete nie bly staan nie, want die heerlikheid van God. En party is Markus 9. En party staan, ek het nog nooit in my lewe geval nie. As ek magic, as ek dit, nee. God besluit. Julle hoor wat ek sê. Moenie sê, "Hy het dit nou gekry, ek het dit nie gekry." Almal kry dit. Dankie Here. Rus hom toe. Rus hom op hierdie oomblik toe. Amen. Kom. Jou moet ook ekstra bid. Dankie Here. U salf haar nou. U hou haar vas in die hand. Amen. Gedra jou. Gedra jou. In Jesus naam. Dankie Here. Ek sal jou unblock na die diens. Maar jy en Puma was te irriterend nou nie aan. Toe blok ek julle 'n bietjie. Maar ek sal julle unblock. Prys die Here. Maar ek hou van julle grappies. Ek het daai tyd net nie tyd gehad nie. Hoor gou mooi. God wil jou vuur gee. Maar jy kom hardloop kort met 'n ding om dood te spuit. Hoor jy wat ek sê? Jy spuit dood. Sê Here, ek soek die vuur. Vandag wil ek dit hê. In Jesus naam, dankie Here. Laat die vuur kom op hom. Amen. Kry dit. Jy is nie 'n stuk hond nie. Jy's nie vuil goed sak nie. Jy loop nie agter ander aan nie. Jy doen wat God wil hê. En as iemand jou drop in die lewe, as jy nie soos 'n hond wat sterk tussen die bene terugkom nie. Dien die Here. Steek jou hand op en laat jy vrykom. Here is uit 'n roeping. Laat dit gebeur in Jesus naam. Amen. Amen. Wie nog? Nee, wat? Staan nie. Haal gou sy brille af. Nou so. Self ook frustrasie op die kamera. Prys die Here. Halleluja. Dankie Here. As ek hierdie man dop hou, het hy gegroei. Jou insette, sê die Here, altyd van hom af kom, maar jy doen goed. Gaan voluit vir die Here. Dien hom. Dankie Here, net U Heilige Gees mag deur hom werk. Nie ander Heilige Gees kom weer hier. Net die Handelinge 2 en Handelinge 1. Jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom. Die Gees wat oor die waters gesweef, nie ander Heilige Gees nie. Die Hindoes het ook 'n Heilige Gees. Ander het ook Heilige Geeste. Daar's baie geeste wat voordoen as die Heilige Gees. Ek kanselleer nou valse geeste uit, net die Heilige Gees in Jesus naam. Kom weer hier. In die naam van Jesus. Die Here wil 'n groot ding vir hierdie man doen. Hy gaan sê, so sê die Here. Maar ons moet net eers afsny wat nie daar moet wees nie. In Jesus naam, alle ander demone gaan weg nou in Jesus naam. Gaan weg, gaan weg. Net die Heilige Gees. Doop hom met die Heilige Gees en met vuur, Jesus. Jesus is die doper, nie rooi strauss nie. Jesus. Dankie Here, dankie Here. Amen. Kom hier. Staan hier. Before I pray for you, I got a message for you. And the message say, go to BCI. Do you think that is a message from the Lord? Do you think it is a message from the Lord? No, that was not a message from the Lord. It was a message from me. Okay, don't worry about that. Okay, let me concentrate now. This man come here as an atheist. No, more than that, an acadist. He was more a Satanist. Can you remember there was three of them? Can you remember when they come here? They go and build altars here. Can you remember? How long ago was that? A year. A year. They built altars and worship Satan. What is her name? Anne. And the other one? Gert. Someone, and he contacted me last week, go mad. Hy sê, "All right nou." Hoor gou, onthou julle dit nog? Ja. Vandag is hy lief vir Jesus. En dit wat julle gehoor het deur die week, hy kry nie straf daarvoor. Hy het nie iets verkeerd gedoen nie. Hy het nie verkeerd opgetree nie. Dis 'n duiwel wat deur hom gemanifesteer het toe hy heel op sy eie is. Maar ons gaan daai duiwel nou uitdryf in Jesus naam. As hy nie al uit is nie, julle het al gewerk met hom. Maar hoor wat het gebeur. Iemand net hier buite het 'n lesing sit te kyk oor duiweluitdrywing. Samuel moes nie doen wat hy gedoen het nie, om 'n skelmfoon te stel met 'n kamera nie. En ons gaan nie sulke goed weer doen nie. Maar laat ek hierdie keer sê, God kan partykeer iets laat veroorsaak. So Samuel, hierdie keer het jy vir die Here geluister. Dis kwaai om te onthou, dit te glo, maar okay. En toe kon ons dit sien. So ons het hom nie ontbloot nie. Ek het vir hom gesê, ander is ook, hy is nie skuldig nie, ons is hier om hom te help. Nou, daai duiwel wat deur jou manifesteer, sê Here Jesus, sê Lord, Lord, set me free please. Set me free, please. And let I be free indeed. And let me be free indeed. Ja, het jy gedink ek het so Engels praat? Okay. Sê Here, ek is jammer. I'm sorry I'm sorry about everything. about everything. Elke demoniese ding sny ons nou af. Hier is 'n pragtige man van God al. Hy gaan goed aan. Ek is opgewonde oor hom, waar hy trek. Hier is 'n voorbeeld wat 'n man ingekom het. Hy's vol demone, hy het nie geweet hy's 'n satanis nie. Hy's hierdie wat se goedjies, hulle masie, goeters en gemors gewees, en kom die Here in change sy lewe. Maar nou vat die Here dit verder. Jy's pragtig in die Here. En nou gaan ons daai duiwels uitdryf. In die naam van Jesus. In the name of Jesus. Duiwel man, jy verstaan alle tale, gaan uit in Jesus naam. Uit! In die naam van Jesus. Julle los hom nou uit. En Here, ek bid oor hom. As hier 'n demoon terugkom, laat hy die helse pyne sal ondervind. Hy is pragtig. Sy naam is in die boek van die lewe. Maar hy demone se naam is nie. Julle sê, hoor vir my, out Out of my life of my life. in Jesus name. In Jesus' name. Dankie Here, U raak hom aan. Dankie Here. Salwing is op hom. Ah, kom, ons moet nog klaarmaak. Ons moet klaarmaak. Is nie jy nie. It's not you. You are not bad. You hear me? You must go for your eyes upon the Lord. Amen. Thank you, Lord. Set him free in Jesus' name. Set him free, set him free, set him free. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The blood. Let me show you the power of his blood. Bokbloed kan niks doen nie, skaapbloed kan niks doen nie, krokodilbloed kan niks doen nie. Shangomas, jy gaan hier kyk. Blood can do nothing, but there's one blood. The blood of the Son of God. The blood of Jesus. The blood of Yeshua Messiah. That blood got power in Jesus' name. In Jesus' name. And the blood is all over you in Jesus' name. Amen. Amen.